Hi baie welkom en dankie dat jy saam met ons inskakel vir vandag se les. Ons is die week besig om te kyk na les 3, die agtergrondverhaal, die voorwoord vir 12 tot 18 Oktober. Waar ons besig is om aan hierdie kwartaal te kyk na temas in die evangelie van Johannes. En ons is vandag by Vrydag 18 Oktober vir verdere studie en vrae vir bespreking. Ons geëteksvers vir hierdie week As in Johannes 1:1 wat lees: In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Dit is Johannes 1:1. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die groot eer en voorreg dat ons het om hierdie lesse elke week saam te studeer. Waar ons vandag bietjie gaan kyk na die vraag, wil ek julle vra dat u ons asseblief sal help om te verstaan, Here, wat u Jesus vir ons wil sê. Ons bid in Jesus se naam. Amen. Ag, weer eens baie baie welkom. Ons is by Vrydag. Ek het lanklaas 'n Vrydag se les gedoen waar ons dankie Vader, ek is daar. En as ons na Vrydag kyk, Vrydag 18 Oktober, sal ons sien vir verdere studie, vra hulle ons moet kyk na die Koning van die Ewewe bladsye 19 tot bladsy 26. Gaan kyk gerus daarna as u nie die boek het nie. Gaan uh, kyk gerus op die internet op Google, jy gaan dit wel daar kry. En hier is twee vrae vir die bespreking op Vrydag. In die eerste vraag is soos volg: Waarom sou Johannes sy evangelie begin deur oor Jesus se rol as Skepper te praat? Wat sê dit aan ons oor die belangrikheid van die skepping as deel van alle teologie? Waarom is dit dan belangrik dat ons 'n korrekte begrip van die skepping moet hê, soos wat dit in die Skrif geopenbaar word? Wel, vriende. Dit is eintlik maar 'n baie maklike vraag hierdie. As hy ons Skepper is, is hy ons Here en is hy ons God. En natuurlik is daar die ehm um, die gedagte van evolusie leer dat daar nie 'n Skepper is nie. En dis nogal tragies om nie 'n God te hê nie, en veral 'n God wat ons so liefhet dat hy sy lewe vir ons afgelê het. Ehm um, maar hiersoos 'n teksvers wat ek graag met u wil deel. En um dit is Openbaring 4 vers 11 waar die hemelse wesens die Here loof en prys. Wat sê hyso? U is waardig o Heer om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag want u het alles geskape en deur u wil bestaan hulle en is hulle geskape. Mag gesaags met ons en die kommentaar gedeelte hieronder. Ons hoor graag van julle. Ehm um, waarom is dit dan belangrik dat ons 'n korrekte begrip van die skepping moet hê soos wat dit in die skrif geopenbaar word. Kom ons gaan dan na ons volgende vraag toe. En dit is vraag 2. Bedink weer die vraag wat aan die einde van Sondag se studie gevra was. Wat gebeur met die kruis as in plaas van die ewige God 'n geskaapte wese daarop sou gesterf het? Wat verloor ons as Jesus enigsins iets anders as die ewige God was? Wel, ek het ehm um, reeds in Sondag se se vraag wat ek daar bespreek het genoem dat ehm um, dit sou makliker gewees het om 'n geskaapte wese te gee. Dit sou nie regtig uh, so groot opoffering gewees het nie. Maar hierdie twee aanhalinge wat vergee word hierso in eh uh, Vrydag Salesi, alle twee pas vir my baie mooi bymekaar om 'n breër konsep te kry oor hierdie vraag. So ek wil dit graag met u deel en lees dit saam met my. Die eerste ene is um, uit the Seventeenth Century Bible Commentary, volume 5 bladsy 1126 en hierdie is vry vertaal. So ek lees dit vir u. Die Here Jesus Christus, die goddelike seun van God, het van ewigheid af bestaan. 'n besonderlike persoon, maar tog een met die Vader. Hy was die ongeëwenaarde heerlikheid van die hemel. Hy was die bevelvoerder van die hemelse wesens en hy het die aanbidding en eerbetoning van die engele as sy reg ontvang. Hierdie reg was nie as roof geag om aan God gelyk te wees nie. Daar is 'n lig en heiligheid in die waarheid dat Christus een met die Vader was voor die grondlegging van die wêreld. Dit is die lig wat in die duisternis skyn, wat dit glansryk maak met goddelike oorspronklike heerlikheid. Hierdie waarheid, oneindig misterieus op sigself, verduidelik ander verborge en andersins onverklaarbare waarhede, terwyl dit met ontoeganklike en onbegryplike lig omhul is. Dit is Ellen G. White comments, the Seventh-day Adventist Bible Commentary, volume 5 uh bladsy 1126. En dan die volgende ene is 'n aanhaling uit Skryde na Christus bladsy 26 tot 27. Dit lees: Jesus het gesê: En ek, as ek van die aarde verhoog word, sal almal na my toe trek. Johannes 12 vers 32. Christus moet aan die son daar geopenbaar word as die een wat vir die sondes van die wêreld gesterf het. En na wat ons die lamp van God aan die kruis van Golgotha aanskou, sal die verborgenheid van die verlossing vir ons duidelik begin word. En die goedheid van God sal ons tot bekering lei. Nou hierdie is baie belangrik. Die goedheid van God sal ons tot bekering lei. Deur vir sondaars te sterf het Christus on uitspreeklike liefde geopenbaar en almatyd die son daar hierdie liefde besef versag dit sy hart en verwek dit berou in sy siel. Maar wanneer hulle 'n poging aanwend om te hervorm as gevolg van 'n opregte begeerte om te doen wat reg is, is dit die krag van Christus wat hulle trek. Hulle word beïnvloed deur 'n krag waarvan hulle onbewus is. Hulle gewete word wakker en hulle lewe verbeter. Na morte Christus hulle trek na die kruis om hom daar te aanskou. Die een wat vir hulle hul sondes deur, wat askies, die een wat vir hul sondes deurboor is, begin hulle dink aan die wet. Dit is Ellen G. White skryer na Christus bladsy 26 tot 27. So, dit dan gelees op hierdie vraag, bedink weer die vraag wat aan die einde van sondige studie gevra was. Wat gebeur met die kruis? as in plaas van die ewige God 'n geskape wese daarop sou gesterf het wat verloor ons as Jesus enigstens iets anders as die ewige God was nou hierdie is 'n baie baie belangrike punt Jesus het gesê insit nou gister se les gesien Vader verheerlik my nou sodat ek u kan verheerlik nou hoe sou Jesus op die kruis die Vader verheerlik as Jesus net 'n geskaapte wese was maar die feit dat die Vader in Jesus homself gestuur het dit maak dat Jesus dan die Vader se liefde kan uitbring en kan wys en kan verheerlik so dis so waar as Jesus enigstens enigiets anders as dit was as God self So dit wat op die kruis vir ons gedoen is, nie daardie impak op ons harte kon gehad het nie. Want as jy by die voet van die kruis die besef dat die Skepper God self sy lewe vir my opgegee het. Dis wat my hart verander. Dis wat my motivering gee, ja, ek wil vir hom lewe. Anders sou ons mos nou vir hierdie geskaapte wese wou gelewe het. Is dit nie waar nie? So dis 'n baie baie belangrike punt hier. Moer, weer eers gesaags met ons asseblief in die kommentaar gedeel. Hieronder ons hoor baie graag van julle. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir hierdie week se les. Baie dankie vir elkeen wat die like knoppie gedruk het. Ehm um, en asseblief ek wil julle almoedig julle wat dit nog nie gedoen het nie, druk tog die like knoppie op eh uh, Facebook en op YouTube. Eh uh, op YouTube as wel ons dit oplaai op Facebook, deel ons net die skakels. Maar as jy op Facebook die like moet jy druk, ons hier skakels van hierdie YouTube uh, uitsending ehm um, plaas. Sal daardie skakel ook aan baie mense gewys word. So baie dankie dat u ons daarin ondersteun. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie week se les waarin ons weer 'n kykie kon kry van u groot liefde vir 'n sondaar soos ons. Hemelse Vader, ons is u ewiglik dankbaar en ons wil graag in Jesus se voetspore volg. Ons wil u wil doen. Skryf asb. u gebooie. U weet, die gesindheid van Jesus in ons harte. Ons bid in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam geluister het en sal gekuier hierdie week. Tot volgende keer. God se reges seën.